Hallo mooietjies. Weet jy waar is jou hande? Jock, wat kan ons met ons hande doen? Ek weet, 2 kleine handjies gaan klap, klap, klap. En jou voete gaan tik, tik, tik. Wat van jou kop, Jock? 1 kleine koppie gaan knik, knik, knik. Kom mooietjies, kom ons doen dit saam. 2 kleine handjies gaan klap, klap, klap. Weer. 2 kleine handjies gaan klap, klap, klap. Voete. 2 kleine voetjies gaan tik, tik, tik. 2 kleine voetjies gaan tik, tik, tik. 1 kleine koppie gaan knik, knik, knik. 2 kleine handjies gaan klap, klap, klap. 2 kleine voetjies gaan tik, tik, tik. 1 kleine koppie gaan knik. Kom ons doen dit 2 weer. kleine handjies gaan klap, klap, klap. 2 kleine handjies gaan klap, klap, klap. 2 kleine voetjies gaan tik, tik, tik. 2 kleine voetjies gaan tik, tik, tik. Kleine 1 kleine koppie gaan knik, knik, knik. 2 klein 2 kleine handjies gaan klap, klap, klap. En 2 kleine voetjies gaan